Deel 6. Die houding van die begeleier. Die begeleier se houding maak 'n reuse verskil. Ons hoef nie al die antwoorde te hê nie. God is groot genoeg vir jong mense se vrae, selfs wanneer ons antwoorde klein voel. Ons kan eerlik wees oor ons eie geloofspad. Nie dramaties of onvanpas nie, maar menslik. Ons kan sê, ek het ook vrae gehad toe ek jou ouderdom was. En ek verstaan hoekom dit jou pla. Ek weet nie of ek nou 'n volledige antwoord het nie, maar ek is bereid om saam met jou te soek na een. Dit wys vir jong mense, vrae beteken nie jy's uit nie. Vrae kan deel wees van die pad van disippelskap. Die doel is nie net om jong mense by kerkaktiwiteite te hou nie. Die doel is om hulle te help om Jesus self te leer ken. Nie brand Jesus nie. Nie Jesus as 'n mooi logo op my eie drome nie. Nie Jesus as 'n noodknoppie nie. Nie Jesus as 'n motiverende aanhaling nie, maar die werklike Jesus van die evangelies. Jesus wat mense raak sien. Jesus wat vrae vra. Jesus wat waarheid praat. Jesus wat genade gee. Jesus wat mense roep om hom te volg. Uiteindelik wil ons hê jong mense moet ontdek, ek is God se geliefde kind. Ek hoef nie my vrae weg te steek om aanvaar te word nie. Ek kan met my hele wese, my denke, my emosies, my twyfel en my hoop voor God kom. Geloofvorming is handwerk. Dit is nie massaproduksie nie. Dit gebeur stadig, een gesprek op 'n slag, een verhouding op 'n slag, een eerlike vraag op 'n slag. En dalk is dit waar volwasse geloof begin. Nie wanneer 'n jong mens ophou vrae vra nie, maar wanneer hulle ontdek dat God hulle nie los wanneer hulle vrae vra nie. Hier is nou vir jou 'n klompie voorstelle wat jy alleen of saam met jou groep kan deurwerk. Voorstelle vir praktiese opdragte. Op die teks sal jy dit vind. Geniet dit. Dit gaan 'n heerlike ontdekking wees.